Goeiemôre almal. Baie welkom by vanoggend se Kersfeesdiens. Wat 'n voorreg om vanoggend hier saam te kan wees om die geboorte van Jesus Christus te vier. Ons is nou die afgelope paar weke besig gewees om hierdie kers hier agteraan te steek, die adventkersse, en vandag is dit my voorreg om dan ook die Kersfeeskers wat die bo op ons boom is aan te steek. Om te sê, dis 'n simbool dat Jesus die lig is, dat hy gekom het in 'n donker wêreld vir my en jou. Vir ons wat vol sonde is, het hy kom lig bring. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vanmôre hier kan saam wees. Here, kan saam wees om u geboorte te vier. Here, wat 'n voorreg om as gelowiges saam te wees en terug te dink aan daardie nag wat u gebore is vir ons. Die enigste doel wat u gehad het, is ons verlorenheid en dat u gekom het en ons kom red het. Dankie Here, dat u ook hier teenwoordig is vandag. Dat u nie net gebore is nie, maar gesterf het aan 'n kruis, opgestaan het, opgevaar het na die hemel en die Gees afgestuur het om in ons te kom woon en dat u nou hier teenwoordig is. Dankie Here dat ons op hierdie spesiale dag sommer meer u teenwoordigheid in mekaar kan beleef. In mekaar se geseënde Kersfees, in mekaar se glimlag en mekaar se groet. Here, help tog dat ons dit raak sien te midde van 'n jaar met soveel hartseer en pyn en seer en deur mekaar wees, dat ons vandag, Here, kan kom hoop vind. Kom hoop vind in u lewe. U geboorte, u kruisiging en opstanding. Help ons, Here, dat ons dit nou beleef in elke woord wat ons hoor, elke woord wat ons uit u woord uithoor. Bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Ons gaan vanmôre saam lees uit Lukas uit. Lukas 2 vers 1 tot 20. Die van julle met Bybels het verskyn op die skerm ook. Maar dis interessant dat Markus, Matteus, Lukas en Johannes almal anders begin. En elkeen van hulle begin anders vir 'n baie goeie rede. Matteus kom en hy begin met die geslagsregister van Jesus en die wyse manne wat na Jesus toe kom. Die rede hoekom dit so is, is omdat dit die geboorte van Jesus uit die stam Dawid belangrik was vir die klomp Jode. So daarom begin hy sy evangelie so. Markus begin by die doop van Jesus. Want die klem val vir Markus dat Jesus werklik die seun van God is. Dan kom Johannes en hy kom met 'n klomp slim goeters van die woord was mens en hy wil kom sê dat Jesus waarlik God is. En dan die evangelie wat ons vandag lees, kom Lukas en hy begin nie met die geboorte van Jesus nie, maar die geboorte van Johannes die Doper. En dan die geboorte van Jesus. Hy kom, want hy is soos baie van ons, julle wat nou vandag lekkere kersetes gaan eet, as jy nou vir my klein seentjies wat nou nie vanoggend hier is nie, was by hulle oupa en ouma, gaan vra, waar moet ons begin met kersete? Gaan hulle sê met die pudding. Maar nee, ons los mos die beste vir laaste. So, Lukas kom en hy sê, eers Johannes die Doper en dan Jesus, want dit is die klimaks, dit is die belangrike deel. En dit gaan ons nou vandag lees. Lukas 2 vers 1 tot 20. 'N verhaal wat ons baie al gehoor het, 'n verhaal wat ons deur ons hele lewe baie gehoor het, maar 'n verhaal wat ons vandag in die konteks waar ons nou is, die jaar wat verby is, wat dit hooplik vir elkeen van ons iets nuuts en iets anders beteken. Ek lees vir ons graag Lukas 2 vers 1 tot 20. In daardie tyd het keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Sirenius goewerneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om dit te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Juda toe gegaan, Judea toe gegaan, na Bethlehem,
die stad van David, omdat hij tot die huis en die geslag van David behoort het. Maria, sy verloofde wat zwanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwijl hulle daar was, het die tijd gekomen dat haar kind gebore moest word. Sy het haar eersteling seun in die wereld gebring en hom in doeke toegedraai en in een krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Daar was skaapwachters in daardie omgeving, wat in die oop veld geblei het, en in die nacht oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar een engel van die Here by hulle, en die heerlijkheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir julle volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van David, die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam in die engele, 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê, ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense en wie hy 'n welbehaag het. Nadat die engele van hulle af weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar, kom ons gaan reguit Bethlehem toe en sien wat gebeur het, soos die Here dat aan ons bekend gemaak het. Hulle gaan toe hastig daarheen en kry van Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Ons lees net tot daartoe. Lukas kom en in sy verhaal is daar glad nie wyse manne nie. Daar is net skaapwagters. Lukas doen dit vir 'n baie goeie rede, om klem daarop te sit dat Jesus gekom het vir almal. Dat Jesus gekom het nie vir die koninklikes en die belangrikes in die wêreld nie, maar vir elke liewe een van ons. Want jy sien, skaapwagters was nie baie belangrik in daardie tyd in die wêreld nie. En hy doen dit om te sê, Jesus kom vir die wat in nood is. Jesus kom vir die gewone mens, vir ons. Jesus kom en hy is gebore in 'n stal. En die probleem wat ons het is, ons maak daardie beeld van Jesus wat in 'n stal is, baie idillies. En toe ek vanoggend weer deur my preek gaan, toe sien ek, ja, het jy ook in die struik getrap. Want toe jy foto's gesoek het van Jesus in 'n stal in 'n krib, het jy die mooiste foto gesoek. En daar is 'n mooi foto, want het lyk baie mooi en het lyk vreeslik idillies. Maar in werklikheid, die van julle wat kan onthou met ons kersangdienst, het ons 'n regte lammetjie daar gehad, het was een lammetjie. En daai ou lammetjie het nou maar gedoen wat 'n lammetjie doen en geïrineer en gemis en die Irene het sommer daar afgeloop, al het ons plastiek en alles daar gesit. Ek vertel dit om te sê dat die omstandighede waarin Jesus gebore is nie so idillies is soos ons dink dit was nie. Ek dink dit was maar swaar vir Maria gewees. Nou my eie liewe vrou gee vir die derde keer geboorte oor 2 maande. En ek kan net myself indink as 'n pa wat nog elke keer die voorreg gehad het om daar te wees, hoe sou ons dit doen? Sonder 'n dokter, sonder 'n vroedvrou, 'n verpleegster, sonder 'n hospitaal. Ek dink nie dit sal noodwendig vir ons lekker wees as ons dit moet doen nie. Vooral vir jou eerste kind as jy onbekend is en jy weet niks nie. Maar Jesus Christus, ons redder, ons verlosser, ons koning van die wêreld, is op die nederigste manier, op die nederigste plek gebore. 'N plek wat alles behalwe lekker is. Want dis wie hy was.
Lukas se weergawe van Jesus' geboorte kom en leer van die eerste asem van ons af dat Jesus nederig was. Hij was so nederig en dit het om die perfecte offer gemaakt om ons te red. Die een wat niks verkeerd gedoen het nie en steeds gekruisig is, zodat ons niet die eeuwige dood hoef in te gaan nie. Ek wonder self, van dat ek twee seuns het, wat het Maria daardie aand gedink? Toe sy haar pasgebore babiekie in haar arms hou, en as het weer, allemaal wat al ooit een kind gehad het, weet is nie, dat die kind so oor so groot oop is, en die kind lê in slaap, maar is die wonder wat in jou arms lê. Ek wonder, wat het sy gedink, toe sy daardie kind in haar arms hou, of sy drome gehad het vir haar kind. Ek onthou, toe ek my eie seuns vir die eerste keer vasgehou het, te gedink aan die ongelooflike potensiaal wat hier in my arms is. Dalk gaan hulle eendag 'n president word, of eendag 'n konsertpianis, of eendag enige paase trots die groen en goud, of die protea trui oor hulle kop trek. Almal van ons, as jy jou kind het, het jy drome vir hom of haar. Ek dink miskien kan hulle die CEO van 'n maatskappy word. Dalk in jou eie voetspore volg en doen wat jy doen. Daardie baba se potensiaal is eindeloos. Maar nog nooit het ek gedroom vir my seuns dat hulle die hele wêreld sou red nie. Natuurlik het ek gedroom en droom ek nou nog dat hulle verskil sal maak, dat hulle in mense se lewens 'n verskil sal maak, maar nooit het ek gedroom dat hulle die hele wêreld sal red. Ek wonder wat het Maria gedroom, toe sy daardie baba vashou. Daardie baba wat van die begin af anders was, wat van die begin af gekom het, as 'n gewone baba, maar ook nooit gewoon nie. Dit sien, hy was 'n gewone baba wat gekom het, soos 'n gewone baba, maar hy was nog altyd God gewees. En as ons mooi daaroor dink, raak ons met die mekaar, want het is te groot vir ons om te verstaan, hy was totaal en al een gewone baba en een gewone mens en totaal en al God. Hy het gekom met 'n doel. Hy het gekom met 'n doel. Babas word gebore vir verskillende redes. Baie mense beplan hulle baba. Baie babas is oopsies. Baie babas is baie keer as gevolg van te veel alkohol en te min verstand. Baie babas kom 9 maande na 'n matriekafskeid of 'n Valentynspil. Ander ouers besluit hulle gaan 'n baba kry en gaan dokters toe en beplan. Ander babas kom want ou boet of ou se soek 'n maatjie. Jesus was van die begin af anders. Van die begin af het hy hierdie ongelooflike spesifieke doel gehad. Ja, die Here skep elkeen van ons met 'n doel. Maar ons maak 'n klomp keuses om daardie doel te bereik of nie. Maar Jesus was van die begin af met hierdie ongelooflike spesifieke doel. En dit was om die mensdom te kom red. Die mensdom in sy totaliteit, die 8 biljoen mense wat nou daar is, het elkeen die potensiaal om gered te word. Al die mense wat nog altyd was en al die mense wat sal kom, het Jesus gekom om te red as jy hom aanvaar. Dit is die grootste geskenk wat ons ooit sal kry. Ons verlosser wat gekom het. Ons verlosser wat gekom het om ons te kom red. Ons gaan nou saam 'n video kyk, in die video liedjie se naam is Mary Did You Know. Maria, het jy geweet dat daardie baba wat jy in jou arms vashou, dat hy ongelooflike verlosser van die wêreld sal wees? Kom ons sit so en kyk ons dit saam.
sons and daughters. Did you know that your baby boy has come to make you new? And this child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to the blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm the storm with his hand? Didn't you know that your baby boy has walked where angels try? And when you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? Ek wonder, wat het Maria alles geweet, toe sy daai klein seentjie vashou. Iets in my hoop en wens, sy het nie alles geweet nie. Want deel van hierdie verhaal is daar ook hartseer en pyn, 'n ma wat moet kyk, word haar seun aan 'n kruis gehang. In Desember en oor Kerstyd, lees ons baie uit Jesaja uit, en Elz het uit Jesaja uit gepreek, Sondag wat verby is, Sondag wat kom preek ek 'n bietjie uit Jesaja uit, oor 'n nuwe lewe en 'n nuwe kleed, en dis so lekker om uit Jesaja te preek, want ons weet nou oorspronklik, Elz het dit Sondag gesê, dat al die profesieë in Jesaja is nie in daardie oomblik spesifiek net op Jesus gemik nie, dit was op ander mense ook wat kom redding en verlossing bring het, maar in retrospeksie weet ons in die groter prentjie dat het wys na Jesus toe, dat hy gekom het en dat hy ons verlosser is, en in die verlossing wat ons heeltyd lees van Jesaja sien ons heeltyd in Jesaja vrede en hoop, 'n koning wat kom. Jesaja vertel heeltyd van verandering. Almal van ons het omstandighede wat ons hoop en nodig het. Hierdie jaar het soveel mense in nuwe omstandighede ingedwing wat hulle hoop nodig het. En daarom lees ons so baie Jesaja in Kerstyd, want dit kom herinner ons dat Jesus gebore is en na die kruis toe gegaan het. Dis wat hierdie lied so mooi sê. Het jy geweet hoe jy daardie baba vasgehou het, dat hy op pad kruis toe is, dat hy kom verander, dat as jy in 'n verhouding moet omstaan,
dat jou leven kan veranderen. Dit geeft voor ons hoop. Hoop, want ons kan met hom in een verhouding staan. En die enigste rede hoekom ons met die enige God in een verhouding kan staan, is omdat Jesus gebore is. En omdat Jesus gebore is in een krib, in een stal, op een nederige manier, dat hij die perfecte offer voor ons is. Lucas kom en hij vertelt die verhaal van Jesus. En wat het so speciaal maak, is omdat Jesus so anders is. Van zijn geboorte af was hij anders. Jesus is nie net een baba wat gebore is in een krib, in een stal nie. Het is nie net dit wat ons vier vandag nie. Omdat hij so anders was als die wereld, is hij ons verlosser. En kom red hy ons van ons zonde. Kersfees gaan oor Jesus wat gebore is en ons grootste geskenk is. Daarom gee ons van elkaar geskenke om dit te herdenk, dat hy die grootste persent is. Maar die persent is nie net een baba wat gebore is nie, maar een baba wat groot geword het. Een baba wat op so'n manier geleef het, dat het voor ons een voorbeeld is. Een baba wat groot geword het, gekruisig is en weer opgestaan het uit die dood. Kersfees is oor Jesus wat gebore is om voor ons te sterven. Dat het my so makkelijk hartseer voel om te denken dat ons so verlore is, dat daar die babiekie wat gebore is, dat hij voor ons moet sterven. Maar in diezelfde oomblik maakt het mij zo blij dat iemand voor mij en voor elk van ons zo lief het, dat hij dit gedoen het. Als ik aan mijn kinders denk, wonder ik hoe het God gevoel op daar die oomblik, dat zij seun moest sterven. Ik wonder hoe moest Maria voel op daar die oomblik, dat haar seun moest sterven. Maar het was nodig. Het was nodig voor die baba om groot te worden, om onschuldig te blijven, om die perfecte offer voor ons te wees. Daarom vanochtend, op Kersdag, is ons vrolijk en is ons blij. Ons is de reden om vrolijk te wees. Maar die grootste geskenk nog ooit, vier ons vandaag, dat hij voor ons gekomen het. Zijn geboorte wat ons vandaag vier, herinner ons aan zijn leven. Zijn leven wat een voorbeeld was en is voor elk van ons. En het herinner ons dat het die begin is van een story, wat niks is zonder de kruis. Mag elk een van jullie op hierdie Kersdag terugdenk aan Jesus se geboorte. Die begin van die grootste verhaal in elk een van onze leven. Die begin van ons verlosser. Die begin van ons verlossing. En mag ons daarom op hierdie dag blijven. Mag ons, als ons geskenke met mekaar deel op hierdie dag, vir mekaar leer en herinner en sê, dat hierdie persente gaan oor die grootste persent, wat ons nog ooit gekry het, en ooit sal kry. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie Heere, dat ons vandag, op hierdie dag, Heere, ons weet, dis nie precies die dag wat U gebore is, en die geskiedenis se tydlyne nie. Ons allemaal weet het. Maar dit die dag is, wat ons saam met die wereld kies, om U geboorte te vier. Dankie dat ons het kan hier ook saam doen, dat ons het saam met familie en vrienden kan doen. Heere, en dat ons ook bid vir die mense wat het alleen dalk doen, want hulle sal weet, hulle is nooit alleen. U is by hulle, U is met hulle. Dankie Heere, dat ons dit kan sê, dat ons kan weet, dat dit nie so moontlik wees, sonder die verhaal van U geboorte. U wat gekom het, vir ons as grootste geskenk. Heere, ek bid, dat U in elkeen van ons, die wat ook nie hier is, dat U, dat ons constant vandag die heeltyd sal bewus wees,
van u teenwoordigheid, u grootheid, u almag, u ons geskenk, u ons verlosser, u ons voorbeeld, u ons koning, wat gebore is in 'n krib en 'n stal, nederig is. Help ons om deur ons lewens altyd ook so nederig te bly. Want te sê ons koning is so nederig, en daarom is ons so nederig, dat ons u voorbeeld sal volg en vir onsself sal sê, dit gaan nie net oor wat ons kan kry op Kersfees nie, maar Here ook wat ons kan gee op Kersfees. U het vir ons u lewe gegee. Help ook dat ons onsself aan mekaar gee tot eer van u naam, tot eer van u grootheid. Ek bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Mag elkeen van julle op hierdie Kersdag onthou dat Jesus jou so lief het, dat hy van sy geboorte af beplan het om vir jou te sterf, vir jou sondes. Amen.